Hoor die bietjie wat staan hier in Psalm 118 vers 5 en vers 6. Daar staan: In my nood het ek na die Here geroep. Die Here het my gebed verhoor en my bevry. Die Here is by my. Ek ken geen vrees nie. Wat kan een mens my aandoen? Mag ek vir jou vra, wat maak jou bang? Wat is die goedheid wat jou regtig bang maak? Wat is die goedheid wat daai angs vrees vingert so laat opkruip teen jou keel en wat voel het wil jou versmoor? Wat maak jou bang? Natuurlijk sal die meeste van ons dadelijk denk aan die virus, want vir so lang is ons hele leven oorgeneem dier een onsigbare kleine virus wat baie skade veroorsaak. Natuurlijk is bang redelijk vinnig gekoppel aan die virus. Maar het is nie net die virus wat vrees veroorsaak nie. Daar is baie ander goedheid wat maak dat mense in vrees gevangenskap leef. Denk maar net ouer mense wat bang is dat hulle nie genoeg geld gaan hee om tot die einde van hulle leven te oorleef nie. Die gebrek aan geld maak mens bang. Jong mense, nou die dag vir my, oom Johan, ek is bang, ek is nie goed genoeg nie. Ek is bang, ek is nie goed genoeg vir hierdie lewe wat ek moet leef nie. Ek is bang, ek skiet tekort. Mense is bang vir teleurstellings. As mense wat so seer gekry het in byvoorbeeld 'n liefdesteleurstelling, dat hulle sê, maar ek sal nooit weer lief hê nie. Ek is bang vir teleurstellings. Mense wat dier ander mense in die rug gesteek is, wat sê, joh, dit was so intens vir my, dat ek sal nooit weer iemand na by my toelaat nie. Wat maak jou bang? Wat is daar die goedheid wat vir jou vreesachtig maak? Julle sien, ongesonde vrees en ongesonde bang wees, hou ons gevange. Ongesonde bang wees en vrees maak dat ons nie die vryheid van die Here kan ervaar nie. En dit is juist wat God vir ons wil gee. Hy wil vir ons een leven van oorvloed gee, en hy wil vir ons een leven gee waarin ons vry kan leef. So hoe kom ons los van die vrese wat ons so gevang hou? Psalm 118, drie goedheids, wat hier baie, baie duidelik sê. Die eerste ding is, identifiseer jou vrese en bring dit na die Here toe. Moet nie net een leven van vrees leef nie. Gaan kyk, wat is die goedheid specifiek wat jou bang maak? Noem hulle op die naam en vat dit net so na die Here toe. Die volgende ding is wat Psalm 118 sê, is ons moet weet dat die Here hoor en ook verhoor. God hoor altyd ons gebede en hy verhoor op die manier wat reg is. En die derde ding is, ons moet weet dat die Here naby is en ons kan weet dat ons veilig is by hom. Gaan, as jy so bang is vir die lewe en goedheid wat jou bang maak, gaan kruip so onder die vlerk van die Here in en voel veilig in sy almagtige teenwoordigheid. Lewe met 'n rede bediening word moontlik gemaak deur die vriendelike eienaars en personeel van die volgende besighede: